allemaal en welkom hier bij vandaagse interessante bespreking over die onderwerp die sleutel tot academische succes. Ik en mijn collega's glo hierdie is een belangrijke onderwerp en indien die riglyne voor academische succes vroeg genoeg aan leerders in skole bekend gemaakt wordt, gaan dit een groot verschil in hulle skool en universiteitsloopbaan maak. Wat betekent hierdie onderwerp voor jou? Laat julle gedagtes bietjie gaan. Voor ons 5 betekent dit 3 belangrijke goed: organisatie, motivering en tydbestuur. Hierdie 3 wenke is van kardinale belang in academische succes. Dit onderverdeel natuurlijk in nog kleine afdelings. Ons glo dat indien jy hierdie eenvoudige dinge kan bemeester, is jy klaarstaag op pad na academische succes. Jy sal sien dat jou planne makkelijk in plek val, jy sal minder gespannen voel en stress ervaar en eindelijk meer tevrede met jou eie vordering wees. Onze studenten wat onderwijs studeer, ons is vast oortuig dat hierdie 3 wenke en ons persoonlijke ervaring julle kan help om julle pad na academische succes sigbaar en makkelijker te maak. Ons hoop om positieve en leersame inligting met julle te deel en dat jy geldige advies hieruit kan benut. Ek stel julle voor aan my span wat die sleutel tot academische succes gaan verduidelik. As 'n student het ek nie baie goeie ervarings met 'n organisasie gehad nie, omdat ek nie eintlik geweet het hoe om georganiseerd te wees nie. Dit het my 'n rukkie gevat om te leer hoe om georganiseerd te wees. Ek is nog steeds nie heeltemal georganiseerd nie, maar ek ken 'n paar wenke soos nommer 1, kry 'n kalender. Op jou kalender kan jy 'n dag-tot-dag beplanning doen met belangrike datums wat gedurende die maand plaasvind. Hang die kalender op 'n plek waar jy weet jy dit altyd sal sien. Byvoorbeeld, ek het my kalender op my yskas gehang omdat ek dit amper elke uur sal sien. Gebruik 'n dagboek. Die gebruik van 'n dagboek is soortgelyk aan 'n kalender, behalwe dat jy meer inligting in 'n dagboek kan sit. Daar is deesdae programme vir slimfone en skootrekenaars waar jy 'n dagboek kan aflaai en al jou afsprake, sperdatums en sovoorts kan integreer met jou kalender sodat dit jou kan waarsku. As jy nie 'n slimfoon of skootrekenaar het nie, moet jy 'n dagboek van jou skool, universiteit of werkplek kry. Nommer 3, skryf alles neer. As jy nie in 'n dagboek glo nie, dan stel ek voor dat jy 'n noteboek of jou selfoon gebruik om alles wat jy in die toekoms moet doen kan neerskryf. Jy kan selfs 'n kontrolelys gebruik. Jy sit by jou bank, dis 9 uur op 'n Sondag aand en nou moet jy vir 'n eksamen leer of 'n groot opstel moet skryf. Alhoewel jy weet, jy 2 weke gelede die opdrag gekry het. Ek is seker dat almal van julle al in die situasie was. Uitstel vang meeste studente elke dag uit, maar daar is 'n manier om dit te vermy. Dit is motivering. Motivering en uitstel pas nie in dieselfde sin nie, maar hulle loop hand aan hand saam. Een van die sleutels tot akademiese sukses is motivering. Nou, hoe kry 'n mens die motivering om suksesvol te wees met jou akademiese sukses? Begin so. Eerstens, stel goed beplande en realistiese doelwitte vir jouself. 'n Doelwit kan 'n magtige motivering tegniek wees wat ons studente kan gebruik. Doelwitte kan lang of korttermyn doelwitte wees. Bly daagliks op hoogte met jou take. Luister na musiek. Musiek raak ons positiewe emosies aan en motiveer ons om te leer. Sit alles weg wat jou aandag kan aftrek. Beloon jouself as jy 'n doelwit bereik het om jou motiveringskrag te versterk. Volgens die Oxford Woordeboek kan jy motivering beskryf word as die begeerte of bereidwilligheid om iets te doen. En dit is baie belangrik dat ons hierdie onthou deur ons studeerloopbaan. Vandag is ek
hier om my ervarings van tydbestuur met julle te deel. Tydbestuur is die dingvaardigheid wat studente help om hulle werk te prioriseer. Dit help studente verskriklik baie om hulle aktiwiteite in 'n tydige manier klaar te maak en leer ook studente hoe om by 'n skedule te bly. Ons kan nie help om die vraag te vra nie, hoekom is tydbestuur so belangrik? Tydbestuur is belangrik om akademiese sukses te bereik. Te veel studente maak die fout van uitstel. Dan bevind hulle hulself met baie werk en min tyd. Dit is waar studente agterval en nie meer by kan hou met die tempo van die werk nie. Ek insluitend is skuldig aan uitstel. Dit is so maklik om werk uit te stel, veral as jy jonk is en 'n drankie saam jou vriendinne wil geniet. Van uitstel moes ek baie gevolge gedra het, gevolge wat nie nodig was nie. En dit is hoekom dit nou so maklik vir my is om te besef dat tydbestuur verskriklik belangrik is. Daar is baie nadele vir studente as hulle tyd bestuur. Nadele wat kan lei tot angs. Dit kan ook op individuele se gedagtes reflekteer en mag die aandag aan en konsentrasie van studente affek. Dit kan ook 'n teken van luiheid wees. Dit lei tot 'n ophou van werk en dit maak die lewens van studente moeilik. Een van die mees belangrikste is dat studente sperdatums sal mis. Nou ek het nog nie by die punt gekom waar ek eintlik vir julle wil verduidelik hoekom tydbestuur so belangrik is nie. Tydbestuur is belangrik in ons studente se lewe want ons tyd mooi bestuur sal ons tyd kry vir baie dinge, selfs tyd vir 'n drankie saam ons vriende. Die eerste stap in goeie tydbestuur is om na jou lewe te kyk en seker te maak dat jy nie jouself te veel werk gee nie. Dit is ook verskriklik belangrik om voor die tyd te beplan en jouself 'n rooster op te stel. Soos julle weet, is daar baie harde werk, tyd en moeite wat jy moet insit om akademiese sukses te behaal. Om georganiseerd te wees is een van die mees belangrikste faktore. Daarom sal ek sê dat ons in alle tye hard moet probeer om gebruik te maak van 'n dagboek of kalender, sodat ons sperdatums vir belangrike toetse en take kan sien. Stel doelwitte vir jouself op, want dit hou jou gemotiveerd, veral gedurende tye soos hierdie, waar die akademiese jaar tot einde te kom. Bestee en bestuur jou tyd effektief. Daar is niks so lekker om 'n gesellige aand of dag te hê met vriende en familie nie. Maar onthou ook dat niks so sleg kan wees as om 'n taak of toets te hê wat die volgende dag ingehandig of geskryf moet word nie. Dit is hoekom jy moet prioritiseer. Of jy akademiese sukses behaal of nie, moet jy besef dat dit grootliks beïnvloed word deur die handhawing van balans tussen werk en lekker tye. Onthou ook dat akademiese sukses is nie om net A's te verwerf nie, maar ook liewer om van 'n 15% tot 'n 60% gemiddeld te beweeg nie. Dit is ook nie net om konstante goeie punte te kry nie, maar ook ten alle tye te streef om beter resultate te kry as die vorige een.